Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk hoe om data oor te dra van 'n tabel af na 'n vertikale staafgrafiek of horisontale staafgrafiek of sirkelgrafiek of lyngrafiek. Hierdie tabel stel die medaljes voor wat by die onlangse Olimpiese spele in Brasilië verower is in die verskillende sportsoorte. Indien daar enigiets is in datahantering wat jy onseker oor is, kan jy gerus vir ons 'n WhatsApp foto met jou probleem aanstuur na hierdie nommer toe. Ons vir jou 'n videoetjie maak en verniet plaas op hierdie kanaal dat ander mense kan baat vind by jou vraag. Die eerste vraag sê, stel die subafdelings se medaljes van fietsry op 'n vertikale staafgrafiek voor. Die fietsry was daar 'n baan wat 10 gekry het, bergfietsry wat 2 medaljes gekry het, BMX was daar 2 en padfiets was daar 4 medaljes. Die eerste ding wat ons doen is, ons trek 'n vertikale lyn en 'n horisontale lyn. Hier dui ons die hoeveelheid medaljes aan en hier gaan ons die subafdelings van fietsry aandui wat dan baan, bergfiets, BMX en padrenne sal voorstel. So, by baan was daar dan 10 medaljes, dan kom my staaf daar. By bergfiets was daar 2 medaljes, wat dan hier aangedui word, 2, bo kan die bergfiets met 'n spasie. BMX was daar 2, so ek skryf bo kan BMX ook op 2, maak ons staaf. En by padwedrenne was daar 4, so hier bo kan kom 'n staafie tot by 4. So hier is my vertikale staafgrafiek. Hy het 'n opskrif, hy het 'n y-as wat benoem is medaljes en 'n x-as subafdeling van fietsry. Die volgende vraag vra, stel die subafdelings se medaljes van gimnastiek op 'n horisontale staafgrafiek voor. Hulle het in gimnastiek, artistiek medaljes gekry 14, ritmies 2 medaljes en trampolien 2 medaljes. Weer het ons 'n y-as en 'n x-as. Hierdie keer sit ons net die subafdelings hierso, trampolien, ritmies en artistiek. En onder sit ons die hoeveelheid medaljes met die woord medaljes, opskrif gimnastiek, subafdelings hierdie kant. My eerste horisontale staaf is dan langs artistiek. Hulle het 14 medaljes gekry, so ons gaan tot by 14, maak 'n merkie en trek my staaf. Langs ritmies weet ons dat hulle het 2 medaljes gekry, so ek gaan tot gelyk met 2, maak 'n merkie en trek my staaf. By die trampolien was daar dan ook 2 medaljes verdien. Dan gaan ek dan trampolien toe, op my 2 toe maak 'n merkie en trek my horisontale staaf. Dan is dit my horisontale staafgrafiek van hierdie subafdelings van medaljes. Die volgende vraag sê, stel die subafdelings se medaljes van kanovaart op 'n sirkelgrafiek voor. By kanovaart het slalom 12 medaljes gekry en snel 4. Saam het hulle 16 medaljes gekry, so 'n kwart het snel gekry en 3/4 het die slalom gekry. So ons deel die sirkel in kwarte, gee 'n kwart vir snel en 'n 3/4 vir slalom. Dan is dit ons sirkelgrafiek wat hierdie medaljes voorstel. Weer eens 'n opskrif en ons moet opskryf watter een hoort waar. Die volgende vraag sê, stel die subafdeling se medaljes van watersport op 'n lyngrafiek voor. Watersport, gesinkroniseerde swem was daar 2 medaljes, suurduik 8, swem 34 en waterpolo 2 medaljes. Baie soos die staafgrafieke maak ons 'n y-as waar ons die hoeveelheid medaljes aandui en dan op die x-as die subafdelings van die watersport, gesinkroniseerde swem, suurduik, swem en waterpolo. Dan weet ons, gesinkroniseerde swem was 2, maak ek daar 'n kolletjie. Suurduik was 8, maak ek daar 'n kolletjie op, gelyk met 8. Dan was swem 34, gaan ek oor van 34 af en bokant swem maak ek 'n kolletjie. En dan by waterpolo maak ek by 2 'n kolletjie. Dan verbind ek hierdie kolletjies en dis waar die woord lyngrafiek vandaan kom. Hierdie is dan die lyngrafiek wat hierdie subafdelings van medaljes aandui. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal.